Dit is 7 uur en ons het vanoggend so 5:15 opgestaan, lekker geslaap. Baie uilgeluide gehoor. Vanoggend toe ons uitry het ons omtrent seker maklik 10, 12 uile op die pad gekry. 10 toe 10 12 het die detour gevat as gevolg van sekere mense. Dis nou ek wat daar. Ek wil nou net sê daar's sekere mense het sekere naam. En ja, so ons het net so 6:15 by die kamp wegkom, soos die volgende lekker vinnig klaar gemaak. Nou is ons op pad Matswere Hek toe en van dan daar af die cutline en dan gaan ons Maun toe. Dis vir my vinniger as ek. Wow, ja. Ja, wag, hulle gaan nou laat, hulle gaan dit nou weer doen. Ja, hier is nou weer baie kwelias. Hier is wel klein groep uitgegooi. Ons het nou hierdie jakkals wat nou besluit om nou voor ons uit te hardloop. Ding, sy my hart op nou al 'n tydjie gooi tog. Hy kan sê raak nou stadiger. Ons het net omtrent 40 gery. Dan het hy amper vir my weggehardloop gekry. Nou slack ek al 'n bietjie af hom. Shame, Ja, dalk hy moet is hy definitief stop dat hy like uit die pad uitkom. Maar dis sal regtig 'n goeie Sy paar. fooi tog. Ja, sal. Sy moes het besit ons gaan maar stop by die arme jakkal so net kan uit die pad uit, maar hy trek nou al, hoeveel meter is daai nou al? 200 meter, 100 meter, 200 en he's still going in the road. Hy hardloop nog steeds. Shame, die arme ding. Baie. Flip, het ek drie olifante. Jessie. Ons het nog nooit, wow, olifante op die pad gesien. Hulle hardloop daar het kak. Nou, excuse my. Oh shoot, daai was ek ons nog nooit olifant op die cutline gesien nie. Ons soek al olifante vandat ons hulle spore van Kang daar op die Padkari Gate, die cutline gesien het. Nou elke dag sien ons spore in die pad. En mense het al een van hulle gesien. Ek dink ons het hulle ingehaal. Hulle is pad Delta toe. Nogal drie van hulle, maar flip, hulle het hardloop nog nooit olifante so sien hardloop nie. En hulle is huge. Dis groot ouens daai. Ek het eers of ek die video uitgekom het wat ek geneem het nie. Maar Jy kyk, interessant. ja, super. Ek is Jy maar sal weer sien die verkeerde kant toe, maar ek is maar skrikkerig vir olifant. Ja, Maar hulle het gebail. Ja, maar ons is net bang hulle sit klein boskop of 'n Nou hier is 'n klein olifantpaadjie. olifantpaadjie. Ek is bang hulle maak verboureerd en hardloop vir my en so toe ek so half langs is, begin ek dan maar Dus baie dit is maar vinnig. voet in die hoek neer. Maar hulle het gehardloop. Right, dit is nou 10 uur, net voor 10. Ons is klaar met die cutlines, ons is nou op die teerpad. Ons het by die Wetfence uitgekom. Wat is die dorp se naam? Makamaledi. Makamaledi. Maar gelukkig, omdat ons Maun se kant toe gaan, hoef ons natuurlik mos nou nie vleis te verklaar en sulke dingetjies nie. So dis great. Gou-gou nou tyres opgepomp vir die teerpad en natuurlik het die dorp, hele dorp se kindertjies gekom. Ek wil hulle soek geld en sweets en al sulke dinge. Maar ja, ons is nou op pad Maun toe vir voorrade, minimale voorrade kry en die waterpeervaarplek soek om weer drinkwater op te vul. Dalk by Toyota stop. Dalk by die jou te stop, want my man het so 'n speeltjie wat sy vrou gespuit het om die stof los te kry. Flap nou heeltyd so, want eintlik wou ons gehad het hy moet so maak, want as jy deur die doringbosse ry, kan jy ten minste dit plat maak. Maar daai sit so styf soos 'n stok, maar die ander kant wat so maak is so. So, gaan jy Is nou soos 'n wavy. So jy gaan betaal vir my nuwe spieël. Dis ek moet nou betaal. So wat hulle sê, is daai is nou skoon. So. Kyk raai, dis nou 12:30. Ons was klaar by die nuwe Mall of Maun. En ons is net voor dit gou-gou by Okavango Pure waar ons water gaan refill het. Hulle doen soos regtig waar baie goed. Sover is Botswana se diens baie goed. Ja, dis 'n 2 uur episode, is half. Ja, toe, ja, so 2 ure en ons het mos nou lunch gedoen waar my man wou graag by Pedro's Chicken gaan eet het. Ja, 'n takeaway wat toe nie 'n fast food was. So nou is ons op pad na die Okavango Craft Brewery toe en kyk of hulle enig interessante bier daar gaan hê. Maar otherwise was die shopping expedition pynloos. Ons kon wel nie vleis kry nie. Die plek is gewipe, beide die Woolies en die Checkers. Daar was die 50 kg hoenderpak. Ja, want Woensdae is nie delivery day nie. Ons het die delivery day gemis. Dis gewoonlik Dinsdae en Vrydag en al die lodges kom koop die winkels leeg. Ons sal gesê eintlik met Dinsdae, Donderdag en Vrydag. Is dit Woensdae? Maar dis net Woensdae. So Woensdae is nou maar ons bad dag. Woensdae, naweek en Maandag kan jy sukkel. Ja. En ja, otherwise yes, is ons on our way. Okay, ons is nou so net so na 1:30. Ons het 'n vinnige bier tasting try gedoen by Okavango Craft Brewery en ons 'n paar biertjies, ag, vier biertjies gekoop. Nou is ons op pad Semoy toe. Ja, ons het afgedraai van die verskriklike, wonderlike, goed gemaintainde teerpad. Flip potholes soos 'n groot kan 'n cruiser insluk. En ons hoef nog nie oor die bruggie te ry nie. Ja, voor is hier. O, okay. En hier gaan ons oor die rivier amper. En my man, is dit opwindend? Ek weet nie, ek sal nou kyk. Oh, ons hoef nog nie oor die bruggie te ry nie. Dis cool. Is soos in die regte pad. Ja man, gaan net daar hier oor. Cool. Rivier is nog nie in nie. It's quite exciting. Nee. Ah? My man hou van rigting en weet waartoe hy gaan. Sy vrou aan die ander kant hou van opwinding en nie altyd weet waartoe hulle gaan nie. Okay, so dit is die actual wooden bridge wat ons moet cross oor die rivier. Woehoe. Ja, hy is nou al proper opgestoot, die water. Dis nou. By jou spieeltjie indruk. Oh shit, ja. Okay. Oeh. Dalk moet jy gaan kyk. Gaan kyk. Okay, laat gaan kyk. En okay, I'm ready. Okay, hier is ons by 'n sementbruggie. Dis nogal unheard of. Ja, nee, baie beter, want iemand is nie baie die fout. Geen speeltjies het om te sien. Huh? So vir al het geen speeltjies het om te sien. Okay. Ons sit nou hier so by Semoy en kyk wie regtig hierdie cool view hier op die, wat se rivier? As ek dit reg het, is die Komoto. Dis een van die vyf vingers van die delta wat hier voor ons is. Dis baie baie cool. Hulle het altyd water hier voor. En ons het toe nou, my man was so goed en gaaf en het besluit ons gaan nie kamp na die en het besluit om vir ons in te boek in een van hulle luxury safari tente. Ek het vir twee redes gedoen. Ek het gedink die prys vir die kamp teenoor die prys vir dit plus die view maak dit 'n bargain in vergelyking met die camping. Ek het mos my eie prys structure in my kop. Jy het mos maar. So vanaand, hulle het 'n beautiful deck en 'n beautiful Ja, ek gaan nou restaurant. daar wees. So ons gaan moet shower. Ons het seker een keer geshower in die Dis net nie. seker in die Transvaal in die sentraal. So ja, laat ek gou-gou vir julle wys hoe lyk die tent. Ons het daarom een keer geshower, my man. Maar toe het ons gisterand besluit ons gaan nie en dit het nie eintlik dit het goed uitgewerk. So dit is die tent. Sy lovely decor. Het 'n tafeltjie met 'n stoeltjie. Beweeg ons om hierso. Natuurlik, het is mos nou muskietwêreld, so ons het ons muskietnet wat daar is met ons muskietbrandertjie wat hulle daar so los. Dis lekker hangspasie vir jou klere. Is lekker is jou wasbakkie. By die buite shower. Ja. Spieël. En hier is jou shower en jy het jou movement light wat aangaan as jy in badkamer kom. Eerste keer in 'n lang tyd het ons 'n wit toilet sien. Jy het 'n buite shower. Flipping cool. Ja, dis nogal nice. Ek dink dit is 'n bietjie warm, wel, dit is eintlik warm. Vandag is eintlik warm hier. So dis nogal warm hier so vandag. Die son in die bos is onder is eintlik lekker koel. Ja, dis Maar die son is dit is warm. En ja, jy het selfs 'n kluis en hulle gee vir jou muskietgoeders, hier's 'n haardroër, hier's even waslappe By die bome oor kan die rivier is beautiful. En springbokvelletjies. Jy het jou koffie en tea station met koue water vir drink en warm water vir koffie of tee. Ja, en dan die view vanaand van die bed. Kyk hoe mooi is daai view. Is dit nie amazing nie? By jy inzoom op daai bome. Ek kan inzoom. Kom ons kyk gou-gou. Die bome is Ons hou maar ons netjie toe vir die muskiete. Die bome aan die ander kant. Ja, dis wat vir my die prentjie maak. My skat, as ek kan gesien het wat hier aangaan sonder bril. Moet jy op my foon inzoom of moet jy op die Was hy daar so kyk. Kyk ek nog 'n bietjie kuns. Maar ja, dit is baie baie nice.